die gedagte waaroor ek met u wil praat en waaroor ek uiteindelik wil uitkom, is dit: mag ek beloftes verbreek om gedoop te word? Want die meeste van u is as 'n babatjie besprinkel wat u doop noem, en daar het ouers 'n belofte afgelê. Die meeste van u het gekatekiseer en het op 'n sekere ouderdom 'n aanneming en voorstelling deurgaan waar u ook beloof het, waar u 'n belofte gemaak het: u sal u hou by die leerstellings van u kerk. En dan kom 'n mens voor 'n saak te staan soos die doop. Nou vra mens maar, kan ek hierdie beloftes verbreek en my laat doop? Gaan God my nie daarvoor verkwalig nie? Dis waarby ons uiteindelik vanaand wil uitkom. Maar ek wil 'n ander vertrekpunt volg. En jy moet my maar verskoon as ek baie eenvoudig vanaand praat en baie kinderlik praat. Ek wil begin met 'n vraag: hoekom het ons Bybels in ons huisie? Dan glo ek dat die meerderheid van ons sal sê, omdat dit die woord van die Here is, en omdat ons dit wil lees, sodat ons die wil van God vir ons lewens kan verstaan. Is dit waar? Ek mag maar amen sê. Amen. Ek dink dis een van die eenvoudigste redes waarom ons Bybels het. Ons beskou dit as die woord van God en ons glo almal dat die wil van God in hierdie Bybel vasgevang is, en as ons dit lees, dan kom ons iets agter van wat God van ons verwag. As dit nie so was nie, dan beteken dit ons hoef nie Bybels te hê. Ons kan maar net na iemand luister wat 'n graad of grade agter sy naam het, en daai persoon moet vir ons die weg aandui. Nee, in elke huis is daar een of meer Bybels, omdat ons glo wat ek pas vir u gesê het. Ek wil hom verder sê, as ons dan nou elkeen 'n Bybel het, hoe moet ek hierdie Bybel hanteer as ek die wil van God vir my lewe wil verstaan? En die eerste versie wat ek wil hê moet saam met my lees is 2 Korintiërs 1 vers 13. Hier skryf Paulus aan die Korintiërs. Hy skryf in 2 Korintiërs 1 vers 13, hy sê, ons skryf aan julle niks anders as wat julle lees of ook verstaan. Wat sê Paulus? Hoe moet, en onthou, hy was 'n geleerde man, en vandag se lewe sou hy ten minste 3 doktorsgrade in teologie gehad het. En hy kom as 'n geleerde man en hy skryf vir gewone mense soos ek en jy. Hy sê, ek skryf aan julle niks anders as wat julle lees of ook verstaan, en ek hoop dat julle dit ook tot die einde toe sal verstaan. Jy sien, die Bybel is nie soos 'n vrou. As 'n vrou met jou praat, moet jy tussen die lyne agterkom wat ons eintlik vir jou sê. Die Bybel is soos 'n man. Hy sê wat hy meen, en hy meen wat hy sê. Amen. Dis nie eenvoudig soos dit. Ek is bly jy stem met my saam. Dis wat Paulus hier sê, skryf van julle niks anders, moenie tussen die lyne lees nie.
Ek skryf vir julle niks anders as wat julle lees of ook verstaan. En ek hoop dat julle tot die einde toe dit sal verstaan. Moenie nie mekaar raak nie. Hoor wat ek sê. Want ek sê wat ek bedoel. En ek bedoel wat ek sê. So eenvoudig is dit. Goed. So elkeen van ons het ons Bybels. Dan moet ek hierdie Bybel vat volgens hierdie verse sonder enige vooropgestelde gedagtes. Ek moet hierdie Bybel lees en ek moet vir myself vra, wat verstaan ek van wat ek lees? So kom ons doen vanavond iets prakties. Ons gaan blaai na Matteus 3 toe. Vanaf vers 13. En ons gaan 'n paar verse lees. Maar ons gaan dit lees asof ons niks weet van kinderdoop of van besprinkeling of van onderdompeling of groot doop, hoe u dit ook al wil noem nie. Ons is nou 'n klomp mense wat 'n Bybel gaan koop het in die boekwinkel. Wat ons het gehoor is die woord van God en ons gaan nou hierdie Bybel begin lees. En Paulus het ons raad gegee, het gesê, ek skryf aan julle niks anders as wat julle lees of ook verstaan. Goed, nou in Matteus 3. Nou, ek moet net dit hier by sê. Ek het dit so paar weke terug toe ons kindertjies toegewy het, het ek gesê die Here Jesus Christus is ons voorbeeld. Amen. Hebreërs 12 vers 2 sê Jesus Christus is die leidsman. Wat is 'n leier? 'N leier loop voor. Dis iemand wat volgelinge het. Hy is die leidsman en hy is die volleinder van ons geloof. So ons kan maar in sy voetspore volg. En hier volg ons nou sy voetspore in Matteus 3 vanaf vers 13. Luister mooi, onthou nou, ons weet niks van doop af. Ons lees net die Bybel in ons moedertaal. Matteus 3 vanaf vers 13 sê, toe Jesus van Galilea na die Jordaan, na Johannes gekom om deur hom gedoop te word. Dis mos eenvoudig om dit te verstaan. Hier is 'n man, waarheen het hy gegaan? Na die Jordaan toe. Wat is die Jordaan? 'N rivier om gedoop te word. Nou goed, wat ek net 'n tussenwerpsel vir u gee. Johannes 3 vers 23 sê vir ons hoekom Johannes daar gedoop het. In Johannes 3 vers 23 staan daar en Johannes was ook besig om te doop in Salem naby Enon omdat daar baie water was. So hoekom het Johannes daar gedoop? Omdat daar baie water was. Daarom doop Johannes by 'n rivier. Goed, maar laat dit nou eers daar onthou, net wat ons lees, soos wat ons dit lees, skryf van julle niks anders as wat julle lees of ook verstaan. Goed, vers 14 sê, maar Johannes het tot ernstig teëgegaan en gesê, ek het nodig om deur u gedoop te word en kom u na my toe. Verstaan u nog tot sover? Ek dink ons kan dit verstaan, ons sien die prentjie, hier is Jesus by die Jordaanrivier. Hy sê vir Johannes, doop my, en Johannes sê, nee, ek wil nie doop. Nou kom Jesus in vers 15. Ek dink tot dusver is daar niks moeilik om te verstaan, hy sê, maar Jesus het geantwoord en vir hom gesê, laat dit nou toe, want so, en op daai oe is daar 'n streepie wat sê, so. Die nuwe vertaling sê, op hierdie manier, so pas dit om alle geregtigheid te vervul. Daarna het hy hom toegelaat.
Luister nou wat sê vers 16. Vers 16 sê, en nadat Jesus gedoop was, het hy dadelijk uit die water opgeklim. Waaruit het hy geklim? Uit die water opgeklim. En meteens gaan die hemel vir hom oop en hy sien die gees van God soos 'n duif neerdaal en op hom kom. En daar kom 'n stem uit die hemel wat sê, dis my geliefde seun in wie ek welbehaag het. Tot sover. Dis nou hoe ons die Bybel gelees het. En Paulus sê, ek skryf van julle niks anders as wat julle lees het ook verstaan. Nou, as ek hierdie vraag vraag, het geluister van Jesus wat na die rivier toe gegaan het, het hulle hom gedra na die rivier toe, as 'n baba? As jy 'n bietjie dieper sou gaan studeer, sal jy sien hy was 30 jaar oud, toe hy self na die Jordaan rivier toe gestap het, so, en Jesus is ons voorbeeld, onthou dit. Hier stap hy self uit eie beweging, onder eie oortuiging, stap hy na die Jordaanrivier toe om gedoop te word. En die Bybel sê, nadat hy gedoop was, het hy dadelijk uit die water opgeklim. Nou wil ek die vraag, kom, ek vraag dit regtig nie om sarkasties te wees en om snaaks te wees. Ek wil net wys hoe prakties die Bybel is. Hoe is Jesus gedoop? Kan ek jou hande sien? Wie sê hy is bespring? Nie, ons gaan nie vir u oortrek as die hand steek. Niemand wil het waag nie. Dan ek vraag, wie sê hy is onderdompel? Al die hande. Hoe weet ek dit? Al verstaan ek nie as die woordjie doop nie. Staan daar, hy het uit die water uit opgedoop. Hy is dan in vandagse terme groot gedoop. Hy is onderdompel. Dis hoekom hy in die Jordaanrivier gedoop is waar daar baie water was. Want om gedoop te word, het jy baie water nodig. Nou weet jy, ek het nog niemand gekry wat 'n probleem het met die feit dat Jesus groot gedoop is. Of self dat Jesus onderdompel is. Kom ek sê vir u, na baie jare ervaring op hierdie gebied, nadat ek met baie mense gepraat het, wat behoort aan 'n kerk wat glo kindertjies moet besprinkel word. As ek met hulle oor hierdie saak praat, dan sê hulle vir my, pastoor, dit het my nog altyd in die Bybel gepla, dat ek nêrens van kinderdoop lees. Maar oral waar ek lees, vind ek dat mense groot gedoop is. As ek hierdie terme kan gebruik, ek persoonlik hou nie van die term nie, want die Bybel gebruik nie daai term nie. Die Bybel praat van mense wat tot geloof gekom het en gedoop is. En 'n mens kan as 'n jong kind tot geloof kom en gedoop word as jy tot jou verstand gekom het. Maar dis maar die spreektaal en dis wat mense gebruik. Dan sê hulle vir my, dit pla my. Oral waar ek in die Bybel lees van doop, sien ek dis groot doop. Ek het regtig nog by niemand 'n probleem daarmee gehad. En dit pla mense. Maar weet jy wat? Dan kom dit gewoonlik na vanaand se onderwerp toe. Dis nie die doop wat hulle plaas.
is beloftes wat gemaak is. En dit sê vir my, dat ons in ons Suid-Afrikaanse samelewing mense het van integriteit. Ons het mense wat opgevoed is om jou woord te hou. Dis 'n baie mooi eienskap. En dit kom altyd na vore in hierdie gesprekke. Ek het nie 'n probleem met die groot hoop nie. Ek het net 'n probleem dat as ek my nou laat doop volgens die Bybelse manier, soos wat Jesus gedoop is, dat ek my ouers gaan te nakom en die belofte wat hulle gemaak het toe ek 'n babatjie was, en dat ek die belofte gaan verbreek wat ek gemaak het by my aanneming met voorstel. En ek wil nie my beloftes breek. My ja is my ja, my nee is my nee. Kom ons begin van die kant af. Die skrif wat voorgehou word is Eksodus 20 vers 12, die wet van die Here, wat sê, eer jou vader en jou moeder. Dit wat die wet van die Here sê, eer jou vader en jou moeder. En ek is so bang, ek maak hulle seer. Hulle is die dierbaarste mense. Wat van daai belofte wat hulle gemaak het? Die Bybel sê, eer jou vader en jou moeder. Ek moet vanavond mooi verstaan. Jy moet mooi luister wat ek vir u sê. Dit wat die woord sê. Maar jy weet, daar is een beginsel. Die eerste beginsel het ons vanavond klaar geleer. Ek moet die Bybel verstaan soos wat ek hom lees. Skryf aan julle niks anders as wat julle lees of ook verstaan. Die tweede beginsel is dat skrif verklaar skrif. As jy een versie in die Bybel vat, dan moet jy altyd toets in die lig van 'n ander versie. Want Jesus self sê, op grond van 2 of 3 getuienisse sal elke woord vasstaan. En nou kom Paulus in Efesiërs 6 vers 1 en hy sê, kinders, wees gehoorsaam aan julle ouers. Dit stem ooreen met Eksodus 20 vers 12 wat sê, eer jou vader en jou moeder. Maar Efesiërs 6 vers 1 sê, kinders, wees gehoorsaam aan julle ouers. Maar daar is nie 'n punt daarin. Want eintlik wil Paulus vir ons kom verduidelik wat in die wet staan. Weet jy wat staan in Efesiërs 6 vers 1? Hy sê, kinders, julle moet julle ouers gehoorsaam wees in die Here. Want dit is reg. Verstaan? Die klem lê, ek moet hulle gehoorsaam wees in die Here. Met ander woorde, as hulle met my iets gedoen het wat nie van die Here is nie, en ek sê dit weer, ek sê dit liefdevol, ek sê dit met 'n hart wat na u uitgaan, want ek het self van kleins af met die dinge geworstel. Ek oordeel u nie en ek wys nie 'n vinger nie. Maar die kinderdoop is nie in die Bybel nie.
Dis 'n menslike gebruik wat vanuit die Rooms-Katolieke Kerk uitkom en ek kan dit bewys by wyse van geleerdes soos professor Jannie Lou van die NG Kerk wat 'n hele boek daaroor geskryf het om te wys dis eers 400 jaar na Christus dat die Romeinse kerk as gevolg van 'n bygeloof kindertjies beginne besprinkel het. So dit wat my ouers met my gedoen het was iets onbybels wat ek nie vind in die blaaie van die Bybel nie. Dis nie wat Jesus gedoen het met kindertjies nie. Markus 10 vers 16 sê Jesus het sy arms om die kindertjies geslaan, sy hande op hulle gelê en hulle geseën. Dis wat Jesus met kindertjies gedoen het. Hy het hulle nie gedoop of besprinkel nie. Hy het hulle geseën wat iets anders is as 'n sakrament. So dit wat my ouers met my gedoen het, hoe goed hulle dit bedoel het, hoe opreg hulle was en daaraan twyfel ek nie dat hulle wel opreg was, is van nul en geen waarde as dit by die opdrag van God kom nie, want in sy woord is sy wil vir ons lewens bevat. Johannes 12 vers 48 sê die Here Jesus, dis nie ek wat julle sal oordeel in die laaste dag nie, maar die woord wat ek gespreek het, dit sal julle oordeel. En nou kom Paulus en hy sê dis reg, jy moet jou vader en moeder eer, jy moet hulle gehoorsaam wees, maar dan sê hy hoe? Hy sê in die Here. In die Here. Met betrekking tot dit waar hulle in lyn is met die woord van God, daar moet ek hulle gehoorsaam wees, maar ek kan my nie hou aan 'n gebruik wat deur mense ingestel is. En die Here Jesus sê in Markus 7 vers 7, hy sê te vergeefs probeer hulle my vereer deur leerstellings van mense as gebooie van God voor te. Dis 'n verskriklike vers. Maar dis Jesus wat dit sê. Hy sê te vergeef. Ek dink die nuwe Afrikaanse vertaling sê, dit help nie dat julle my probeer dien deur menslike leerstellings as gebooie van God voor. So, vanuit God se oogpunt en vanuit die Bybel se oogpunt, al was hulle hoe opreg, is dit wat hulle gedoen het nie wat die Here van hulle gevra het om te doen. Mense het dit gevra. Leerstellings het dit gevra. Maar nie die Bybel. Wat interessant. In Matteus die 12de hoofstuk, waar die moeder van die Here Jesus en sy broers nou hom kom soek waar hy besig is om te preek, Matteus 12 vers 46, staan daar geskrywe, en terwyl hy nog met die skare spreek, staan sy moeder en broers daar buite en wou graag met hom praat. Toe sê iemand vir hom, daar staan die moeder en die broers buite en hulle wil graag met die praat. Maar hy antwoord en sê vir hulle, vir die een wat hom dit vertel het, wie is my moeder en wie is my broers? En hy steek sy hand oor sy disippels uit en sê, daar is my moeder en my broers, want elkeen wat die wil doen van my vader wat in die hemel is, die is my broer en suster en moeder. En Jesus was nie disrespekvol teenoor sy moeder nie. Inteendeel, sy het 'n baie spesiale plek in sy hart gehad toe hy aan die kruis hang, toe het hy begeer dat haar na haar welsyn omgesien word en hy het vir Johannes gesê, seun, daar is jou moeder. So u moenie, wanneer ek vir u sê
'n mens kan jou ouers se beloftes verbreek, dan beteken dit nie ek handel disrespekvol teen hulle nie. Hulle bly my ouers en ek eer hulle en ek respekteer hulle. Maar as dit kom by die woord van God, sê Handelinge 5:29, ons moet aan God meer gehoorsaam wees as aan die mens. Dis wat Handelinge 5:29 sê, ons moet aan God meer gehoorsaam wees as aan die mense. En ons kry selfs in die Ou Testament so 'n geval. En jy kan dit gaan gerus gaan bestudeer in Deuteronomium 33:9. Praat die Bybel van die stam van die Lewiete. Nou die lewende Bybel, daardie parafrase, 'n pragtige Bybel om te gebruik as jy wil studie doen. Hy stel dit vir my baie mooi, baie duidelik. Deuteronomium 33:9 in die lewende Bybel. Daar staan min of meer hierdie woorde geskrywe, maar die Lewiete was gehoorsaam aan die woord van die Here. Luister mooi, die Lewiete was gehoorsaam aan die woord van die Here en hulle het meer belangrik geag as hulle verpligtinge teenoor hulle eie familie, hulle vader, hulle moeder, hulle broers en hulle susters. Dis wat Deuteronomium 33:9 sê in die lewende Bybel. Want die Lewiete was gehoorsaam aan die woord van die Here en hulle het meer belangrik geag as hulle verpligting teenoor hulle eie bloedfamilie. Want ons moet aan God meer gehoorsaam wees as aan die mense. Matteus 10:37 sê die Here Jesus vir sy disippels: wie vader of moeder bo my lief het, is my nie waardig. Daarom sê Paulus: kinders, julle moet aan julle ouers gehoorsaam wees. En dan sê hy: in die Here. Want dit is reg. Maar as iets nie van die Here is nie, het ek geen verpligting daarteenoor. Sonder dat ek hulle verwerp, sonder dat ek hulle minder ag, maar dit gaan hier oor die opdrag. Moet die Here gehoorsaam. Die tweede saak wat mense pla, hulle sien die doop in. Hulle sê, dis al wat ek al die jare in die Bybel gelees het van die groot doop. 'N Mens moet baie slim wees as jy iets van die kinderdoop iewers in die Bybel wil sien. Jy moet hyper slim wees. Maar as dit die geval was, dan sou ons nie Bybels gehad het. Want dan sou ons dit nie kon lees of verstaan. Wat van my persoonlike belofte wat ek gemaak het by my aanneming toe gesê het, ek beloof ek sal my hou by die leerstellings van my kerk. Ek kan mos nie my belofte wat ek voor God gemaak het verbreek. Besef die doop. Maar wat van my belofte? Ek wil u 'n beginsel wys in die Bybel. Laai saam met my na Numeri die 30ste hoofstuk. Numeri 30 vanaf vers 1. En Moses het met die stamhoofde van die kinders van Israel gespreek en gesê: dit is die saak wat die Here beveel het. Luister mooi vers 2.
As iemand aan die Here 'n belofte doen of 'n eed sweer waardeur hy homself verbind om hom van iets te onthou, moet hy sy woord nie breek. Dis wat die Here sê. Hy moet handel volgens alles wat uit sy mond uitgaan. Maar, luister nou mooi, maar as 'n vrou aan die Here 'n gelofte doen of haarself verbind om haar te onthou, terwyl sy in haar vader se huis is in haar jeug, en haar vader van haar gelofte hoor, of van die onthouding waartoe sy haarself verbind het en haar vader swyg teenoor haar, dan sal al haar geloftes van krag wees en elke onthouding waartoe sy haarself verbind het, sal van krag wees. Maar as haar vader haar terughou, as hy vir haar sê, jy mag nie hierdie belofte nakom nie, op die dag dat hy daarvan hoor, sal al haar geloftes en elke onthouding waartoe sy haarself verbind het, nie van krag wees nie, en die Here sal haar dit vergewe as sy haar woord breek. En dan praat hy, onthou, hier is nou 'n dogter wat in haar pa se huis is. Wie is hoog oor haar? Haar pa. Sy is onder sy dak. So die beginsel wat ek vir u wys is, as daar iemand van hoër gesag kom en hy sê vir jou, jy mag nie jou belofte nakom nie, dan mag jy jou belofte verbreek. Want iemand van hoër gesag het dit vir jou gesê. Ons gaan net 'n bietjie verder. Hier is dit nou, hier trou hierdie dogter nou, vers 6. Maar was hy trou terwyl haar geloftes op haar hoof rus of iets wat onverskilligheid gespreek is, waardeur sy haarself verbind het, en haar man daarvan hoor op die dag, watter dag ook al, en teenoor haar swyg, dan sal al haar geloftes van krag wees, as dit haar man se goedkeuring wegdra. En elke onthouding waartoe sy haarself verbind het, sal van krag wees, maar as haar man op die dag dat hy daarvan hoor haar terughou, dan maak hy dat haar gelofte tot, dan maak hy haar gelofte tot niet, wat op haar rus, en ook wat onverskillig uitgespreek is, waardeur sy haarself verbind het, en die Here sal haar dit vergewe. Dis 'n beginsel. Ek wil net dan op 'n gedeelte te vat, en ek is baie haastig om klaar te maak. In Matteus, die 12de hoofstuk, ook vanaf vers 1. Die beginsel wat ons gesien het is, iemand van hoër gesag mag beloftes kanselleer. Matteus 12 vanaf vers 1, en daardie tyd het Jesus op die Sabbat deur die gesaaides geloop en sy disippels het honger geword en are begin pluk en eet. Maar toe die fariseer dit sien, sê hulle vir hom, kyk, u disippels doen wat nie geoorloof is om op die Sabbat te doen. Wat het hulle gedoen? Hulle die wet verbreek. Die wet, die hoogste gesag vir die Jood. Hier's disippels wat op die Sabbatdag koring oes om te eet. Ek sê maar, hy sê vir julle, het julle nie gelees wat Dawid gedoen het nie? Toe hy nie wat saam met hom was honger gehad het, hoe hy in die huis van God gegaan en die toonbrode geëet, wat vir hom en die wat saam met hom was, nie geoorloof was om te eet nie, maar net vir die priesters alleen. Of het julle nie in die wet gelees dat die priesters op die Sabbat in die tempel die Sabbat onheilig en onskuldig is nie? Want hulle het gewerk op die Sabbatdag. Maar hoekom kon hulle vers 6 sê, ek sê vir julle, een wat groter is as die tempel, is hier. Die tempel was die symbool van gesag.
Die tempel was die simbool van die wet. En hier is die disippels wat op die Sabbatdag die wet breek. Is die priesters wat het elke Sabbatdag doen. En Jesus sê vir hulle, hulle mag te doen. Want hier is een wat groter is as die wet. Hier is een wat groter is as die Sabbat. Hier is een wat groter is as die tempel en al sy instellings. En weet jy wat, my liewe broeder en suster, liewe vriend, hierdie een wat groter is as alles, is hy wat die doop ingestel het. Amen. Is hy wat toe Johannes geweier het om te doop, van Johannes 3 vers 15 gesê het, maar so pas dit ons op hierdie manier en op geen ander manier nie. Op hierdie manier moet ons aan die wil van God voldoen. Een wat groter is. Maak die saak wat se belofte jy gemaak het en of jy dit aan God persoonlik gemaak het. As hy jou opdrag gee, dan kanselleer dit daai belofte. En die Here sal jou dit vergewe. Dis wat die Bybel sê. Een wat groter is, is die een wat gesê het, bekeer jou en laat jou doop. Een wat groter is, het in Markus 16 vers 16 gesê, hy wat glo en hom laat doop, sal gered word. Een wat groter is, het dit nie net gesê nie, maar hy het dit ook gedemonstreer, hy het dit vir ons gewys. Ek sluit af met die laaste gedagte. Mense besef, daar is net een doop in die Bybel en dis Grootdoop. Mense besef dit. Dan vra hulle vir my, maar gaan ek nie sonde as ek my laat oordoop? As ek my vir 'n tweede keer laat doop? Nou ek sê weer, moet dit nie as sarkasme beskou nie. Kan besprinkeling as 'n doop beskou word. Jy weet, selfs in Afrikaans, daar was ruk tyd te advertensie, dip een ouma, handel oor beskou. En allemaal verstaan, as jy advertensie sê, doop die beskou wat jy doen. Jy vat toch nie jou vinger en spat een paar druppels koffie of thee op die beskuit en sê het om gedoop nie. Want jy verstaan die advertensie, doop die beskuit, want jy druk hom in. Jy druk hom onder, want doop is onderdom. So min water kan jy doop genoeg. As jy dit kan recht kry om iemand onder 3 druppels water te onderdompel, dan is dit 'n doop. Maar dan moet jy dit kan regkry. Johannes 3 vers 23 het ek reeds gesê, Johannes het gedoop in een en naby Salem, omdat daar baie water was. So, kom ons wees eerlik met mekaar, as jy besprinkel is, is jy nog nooit gedoop. Dis die harde werkelijkheid, kom ons sê dit mooi vir mekaar, tensy jy dit vir my anders kan bewys, maar jy sal goeders moet bring, wat van buiten die Bybel kom, jy sal nie die Bybel kan uithaal. Want die Bybel volgens Efesiërs 4 vers 5, ken net een doop, een Here, een geloof, een doop. Maar kom ons gang van die veronderstelling uit, dat ons wel besprinkeling 'n doop kan noem.
Al is dit nie 'n Bybelse doop nie. Kom ons sê 'n mens kan dit 'n doop noem. En jy sou nou vir my toegee dat dit 'n verkeerde manier van doop is. Maar ons noem dit 'n doop. Ons wil dit nou nie van die tafel af hê nie. Ons noem dit 'n doop want ons verstaan dit 'n verkeerde doop. En jy dink maar ek is baie sondig as ek my tweede keer laat doop. Weet jy selfs in die Bybel is daar vir ons 'n voorbeeld dat jy dit wat verkeerd is kan regmaak. In Handelinge 19 kom Paulus by die gemeente van die Efesiërs. Nou in die Ou Testament was daar al onderdompeling. Die doop van Johannes was 'n onderdompelingsdoop, 'n doop tot bekering. En ek wil nou nie vanaand daaroor preek nie, daar is 'n kaset beskikbaar oor die doop van Johannes, was dit uit die hemel of was dit uit die mense? Jy kan dit bestel waar ek die doop van Johannes verduidelik. Dit was 'n heenwysing na Christus toe, maar toe Christus gekom het, toe is dit afgehandel en toe Christus sy doop ingestel wat 'n terugwys is na wat hy aan die kruis vir ons gedoen het. En hier kom Paulus in Handelinge 19 by die Efesiërs en wat sien ons? Handelinge 19 vanaf vers 1. En terwyl Paulus in Korinthe was, het Paulus die boonste landstreke deurgereis en in Efese gekom en daar het hy sommige disippels gevind en hulle gevra, het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowig geword het? En hulle antwoord hom, ons het nie eens gehoor dat daar Heilige Gees is nie, vers 3. En hy vra hulle, met watter doop is julle dan gedoop? En hulle antwoord met die doop van Johannes. Hier vat ons mense wat groot gedoop is. Hier vat ons mense wat onderdompel is. Maar hulle is gedoop met 'n Ou Testamentiese doop. Hoor wat sê vers 4, daarop sê Paulus, Johannes het by die doop van bekering gedoop en aan die volk gesê, hulle moes glo in die een wat na hom kom, dit is in Christus Jesus. Hy sê vir hulle, hierdie doop waarmee ek julle doop wys op Christus, dit is 'n vooruitkyk. Hoor wat sê vers 5, en toe hulle dit hoor, is hulle gedoop in die naam van die Here Jesus. Hier vind jy regtig wederdopers in die blaaie van die Bybel. En nie net sommer wederdopers wat eers besprinkel is en toe gedoop is nie. Groot gedoopte mense wat weer 'n keer gedoop is. Die eerste keer is hulle verkeerd gedoop. En hulle moes dit regmaak deur gedoop te word in die naam van Jesus Christus. Ons mag regmaak wat verkeerd is. En dan net iets wat ek hierby wil insluit. En ek vertrou en ek glo met my hele hart dat daar nie baie sulke gevalle is nie. Maar baie keer laat tieners byvoorbeeld hulle doop onder groepsdruk. Of ouers wat glo maar my kind moet gedoop word omdat daai ouers nie 'n prentjie het van waar die doop gaan nie en hulle dwing hulle kinders om hulle te laat doop. Of die tieners laat hulle doop onder groepsdruk. Maar hulle het ook nie tot bekering gekom nie. Hulle het nie regtig Jesus aangeneem as hulle verlosser nie. Maar wat hulle laat doop is groepsdruk. En na 'n tyd kom hulle waaragtig tot bekering. Ek glo 'n mens mag sulke kinders weer doop. Want hulle eerste doop was nie 'n Bybelse doop omdat hulle tot bekering kom. Die Bybel sê, jy moet jou bekeer en jou laat doop. Al wat met hulle gebeur het, hulle droë sondaars in die water gegaan en hulle nat sondaars uitgekom. En 'n mens moet eintlik 'n droë sondaar in die water ingaan en 'n nat kind van die Here uitkom. Dis hoe dit behoort te werk.
So, wanneer ons so 'n geval kry, dan ondervra ons hom en ons maak doodseker dat hy regtig nog nooit voorheen tot bekering gekom het. Maar die feit van die saak is, as jy gedoop is of sonder bekering, is jy in die oog van die Here glad nie gedoop nie. Jy moet eers tot bekering kom en dan kan jy gedoop word. Kan ons ons gesprek vanaand afsluit? Ons moet ons ouers eer. Ons kan respek hê vir beloftes wat ons afgelê het. Maar as dit kom by die opdragte van God, dan sê Handelinge 5:29, ons moet aan God meer gehoorsaam wees as aan mense. Mag die Here vir ons help dat ons versigtig sal wees as ons met die Bybel omgaan. Dat ons dit nie sal lees uit 'n kerkbron. En ek kan nie vanaand die versekering gee, ek het nie vanaand 'n apostoliepreek vir u gepreek oor die doop. Ek het nie vir u gesê die Heidelbergse katekismus sê in artikel so en so, en die Dordtse leerreël sê so. Ek het nie vir u gesê die paus het dit verklaar. Ek het nie vir u gesê dokter so en so sê dit nie. Ek het vir u gesê wat die Bybel sê. Amen. Skryf van julle niks anders as wat julle lees. Ook verstaan. Mag God ons help. Kom ons bly gesoek.